Dr. Tessia Oosthuizen, Ek en my emoties. Goeiemiddag Willem, goeiemiddag luisteraars. Het is lekker om wintersmiddag met julle te gesels. Hierdie maand focus ons op vaders en vaderskap. Maar ek wil bietjie in aansluiting van 'n klompie navraag wat ek in die algemeen die afgelope tyd gekry het oor denke versus emosies en spesifiek is ons emosies belangrik? Is dit iets waar ons moet aandag gee of is die fokus meer op hoe ons dink oor goed? En toe het ek gedink, miskien moet die mense een bietjie kyk, omdat ons al baie gefokus het op denke, emosies en gedrag, hoe emosies ons beïnvloed. En ek al baie van selfregulering gepraat, moet ons dit ook daarna begin kyk, wat is die rol wat emosies en wanneer emosies ons totaal oorspoel in ons lewe? Is emosies belangrik? Moet ons rarig daaraan aandag gee? Of is dit maar eintlik iets wat die swakkelinge van die meer sterker persone skei? En daarom wil ek sommer begin deur te sê, almal van ons beskik oor een of ander gemoedstoestand. Of 'n lae donker gemoedstoestand, of ons is meer opgewek met 'n ligter gemoedstoestand. Ons kan dit ook op 'n kontinuum plaas. En vir party van ons is dit asof ons emosies vir ons baie meer belangrik is as hoe ons oor iets sou dink. Maar dan is daar ook diegene van ons wat emosies te alle koste gaan onderdruk of probeer vermy. En dink dat as ons net die hele tyd op ons denke fokus, dit makliker gaan wees om ons emosies te reguleer. So in hierdie twee teenpole, tussenin, is ons en ons emosies, ons gevoelens, dit wat in ons harte gebeur, 'n groot stuk realiteit. Nou kom ons kyk net so 'n bietjie na emosionele stabiliteit. En hoe kan ons geestesgesond emosioneel funksioneer? Baie keer word mense oorweldig deur die emosies, omdat hulle te veel van emosies maak. En ek gaan so 'n voorbeeld gebruik, sê nou maar, ek moet 'n aanbieding by die werk gaan doen, en ek begin nou bekommerd raak, en ek raak angstig oor dit, en ek raak bang om voor mense op te tree, dan raak ek later angstig, omdat ek angstig voel. En dan begin ek vir my allerhande stories by mekaar maak van, sjoe, hierdie angstigheid gaan dalk maak dat ek oor my woorde struikel, of dat ek my aanbieding nie goed genoeg gaan doen nie. En nou begin ek stres, omdat ek angst het. En uiteindelik kom ek by die aanbieding, en dan terwyl ek daar staan en ek moet begin, dan val ek oor my woorde, ek sukkel, ek kan nie die inligting herroep nie, ek kan nie meer onthou wat se konteks nie, ensovoorts. En hierdie oorheersing, oorvloeiing van ons emosies, gaan dan uiteindelik daartoe lei, dat ek dalk volgende keer nie een aanbieding sou wou doen nie. So daar is mense wat skepties is oor emosies, omdat dit in sekere gevalle daartoe kan lei dat ek dan een sogenaamde mislukking is, of dit van myself dink, of my optrede is een mislukking, of dit voldoen nie aan die hoë standaarde, of wat ook al daarmee sou saamkom nie. Nou, emosies op sigself is so belangrik soos die aandag wat ek daaraan gee vir myself. En daarom moet ek bewus wees van my emosies. Ek moet daarna luister.
Ek moet myself uitklaar, hoe geldig is hierdie emosie? Hoe betroubaar is hierdie emosie? Is hierdie emosie toepaslik vir die situasie waarin ek is? En ek kom terug na hierdie voorbeeld waar ek nou vooraf gesit het en ek het myself bekommerd gedink tot die mate dat my bekommernis aanleiding gegee tot angstigheid en die angstigheid verdere angst en stres veroorsaak het. So waar was die oorsprong dan nou? Van hierdie emosie. En as ek dit in die toekoms gaan reguleer, hoe gaan ek dit reg kry? Of gaan ek net onderaan sê, ja nee, moet my nooit asseblief weer vra om 'n aanbidding te maak nie, dit was 'n totale flop gewees. En ek dink wat ons baie keer hier mis is om regtig mooi te gaan sit en reflekteer, wat was nou eerste die denke of die emosie en hoe het my emosie op my denke ingewerk en uiteindelik daartoe gelei dat ek dan in my eie oë moontlik 'n mislukking gemaak het van dit wat ek moes. En nou volgende keer is dit 'n geval van ek gaan so onemosioneel as moontlik in 'n saak in. Ek laat myself nie hierdie ontspanning wil ek amper sê toe, dat ek, as ek 'n aanbieding maak, kan ek ook maar een bietjie grapie dalk tussenin maak, of een ligter opmerking, ensovoorts, wat wys dat ek meer in beheer is, as wat ek toelaat, dat my emosies my dalk na verkeerde plek toe gaan vat, in die sin van dat ek te angstig raak. Ja, mense wat bewus is van die emosies, is ook mense, wat sal sê, maar ek weet ek is kwetsbaar, ek weet ek is 'n mens, ek weet ek kan hartseer ervaar, ek weet na groot verlies kan ek rou, ja, kan ook weet, ek voel skuldig, of ek voel skaam, ek kan ook erken, sjoe, ek weet ek moet gaan oefen, maar ach, dis toch so lekker om op die bank te lê en televisie te kyk, en dit is so moeilik om my self een bykie te disciplineer, as ek moet gaan sit achter my boeke in die middag, vooral nou waar het so lekker lyk, om in die son te gaan sit en warm word, en nou moet ek gaan sit en ek moet studeer, of dit is regtig nou nie vir my so lekker, as die mense rondom my uitgaan om te gaan kuier, en ek weet ek het 'n sekere taak wat ek moet afhandel, en ek erken dan aan myself, dit is nou nie so lekker, so met ander woorde, mense wat sê, ek het emosies, ek is bewus daarvan, en dit maak my kwetsbaar, dit kan my uitgelewer laat voel, besef dan ook, hoe moeilik emosies is, en dat ek toch ook moet probeer, om my nie te laat oorheers, deur moontlike negatiewe emosies, of emosies waar ek voel ek ingedoen word nie. So emosionele stabiliteit hang baie saam met emosionele selfvertroue. Daardie oortuiging, dat ja, ek kan my slegte emosies voel, maar ek kan ook goed voel, ek kan ook my goeie emosies voel. En dit beteken dat ek dan erken, daar is die kere wat my emosies die beter kant van my oorneem. Maar ek kan 'n doelbewuste keuse maak oor wat ek met my emosies doen, hoe ek my emosies hanteer en wat gaan ek toelaat my emosies met my doen. So ek kan vir myself sê, ja, ek is gespanne, ek is angstig oor hierdie situasie, maar ek is ook iemand wat vir my self op 'n punt kan kry waar ek myself kan oortuig dat dit gaan nie so sleg wees nie, dit gaan nie so stresvol wees nie, dit gaan nie 'n negatiewe uitkoms wees nie. Ek kan my emosies omdraai na 'n positiewe uitkyk, na gevoelens van waar in myself voel ek die sterktes, voel ek daardie energie, daardie entoesiasme, daardie sekerheid dat ek 'n sukses kan maak van dit wat ek moet gaan doen. So wat ons met ander woorde doen, ons begin leer om ons stressore, dit wat vir my stress en angst veroorsaak, te bestuur en nie net die stress self nie. So dis moeilik om hierdie emosies te beheer wanneer ek baie stres en wanneer ek hierdie angst ervaar. So wat ek nou eintlik moet doen is, ek moet begin om vir myself te sê, fisies, doen ek liggaamskandering, sweet my hande, het ek 'n vinnige hartklop, is my asemhaling vinnig en vlak, voel ek letterlik hoe ek begin vir my om oogkontak met mense te maak, ek raak te selfbewus,
Of is dit een geval van, ja, hier is nou my lichaamskandering, ek kom achter die stekens van stress. Wat kan ek doen om hierdie emotionele stress nou te beheer, waar ek in hierdie situasie ingaan wat stressvol kan wees? Kan ek bijvoorbeeld vir myself sê, ek neem een oomblik, maak my oë toe, ek focus op my asemhaling, ander woorde, 4 tellings asem in, hou dit vir 4 tellings, blaas deur jou mond vir 4 tellings uit, asem in deur jou neus. So, in hierdie proces, begin ek dan meer bewus raak van my lichaam wat begin ontspan. Nou moet ons ook vir mekaar sê, maar het is nie verkeerd, as ek in een nieuwe of een vreemde of een onbekende situasie moet ingaan, as kom terug naar die voorbeeld van die aanbieding, dat ek in hierdie veg of vlug kan beland, waar daar verhoogde adrenaline afscheiding is nie. Dit is heeltemal normaal. Maar het is net so normaal vir myself om te kyk, wat in my lichaamsprocesse kan ek begin reguleer? Of dan die moeilike gesprek wat ek voer, of moet gaan voer in my voorbereiding, dat ek my spanning vir myself sodanig kan reguleer, dat het nie gaan uitbars nie. So deur my spanning en my stressors, ander woorde, dit wat ek weet gegewe aspekte is, wat tot stress gaan lei, te begin beheer, beheer ek uiteindelik ook my stress. En ek dink dan iets ten slotte hieroor, is om gesonde grense te stel. Om seker te maak, dat dit wat vir my stressors gaan veroorsaak, so ver as moontlik uitgestel kan word. Kom, ons sê byvoorbeeld, ek word nou gevra om hierdie aanbieding te doen, en dis op nommer 99, en ek is maar altyd gewillig om iets te doen. So my grense hier is diffuus. Met ander woorde, ek sit nie my voet neer en sê, maar dit is te kort kennisgewing, ek gaan nie regtig daarby uitkom nie, dit gaan nie goed uitwerk vir my nie. Ek doen dit maar net, omdat ek graag iemand wil tevrede stel. En op daardie manier bestuur ek nie my stressor nie. Maar deur byvoorbeeld te sê, volgende keer sal ek dit doen, of is ek bereid om dit te doen, as gevolg van die feit dat ek meer tyd het om voor te berei, en omdat ek kan voorberei, kan ek lekker en gemakkelijk vir myself deur hierdie aanbieding praat, so dit wanneer ek het regtig moet gaan doen, so baie meer vol selfvertroue. Ek is baie meer op my gemak. So dit beteken dat ek baie seker moet wees, wie laat ek toe om my tot watermate te beheer en sodanig te beheer, dat ek maar net elke keer toegee en toegee en toegee. So dit beteken, ja, ek moet maar 'n bietjie assertief wees. Ek moet maar op 'n punt kan kom waar ek kan sê, ek sal dit baie graag wil doen en ek sal dit graag in die toekoms doen, maar ek kan dit nie nou doen nie. Dit is te kort kennisgewing. Of byvoorbeeld, sê nou maar die collega wat altyd net in my kantoor inval en net gauw een praatjie wil maak en uiteindelik kom ek nie by my werk uit soos ek wou nie. Deur sonder om agressief te wees, net gewone opmerking te maak soos ek geniet het om met jou te gesels, maar ek het 'n klomp werk wat ek nou graag wil klaarmaak, kom ons maak 'n koffieafspraak vir môre vir 'n tyd wat ons pas, vir 15 minute. So hier sien ons baie duidelik, ons maak die koffie afspraak vir môre. So in ander woorde, my eerste grens, dit kan nie nou nie. Die tweede grens is wanneer dit ons pas, met ander woorde my en die ander persoon, ek help die ander persoon ook om 'n grens te stel, en dan sê ek byvoorbeeld vir 15 minute. En om assertief te wees, beteken nie, ek is agressief nie. Dit beteken dat ek hierdie saak benader uit 'n hoek van, ja, ons kan dit doen, maar waar, wanneer, hoe, wat, is iets wat ons nou oor moet praat. Ek gaan nie net sommer toegee en instem, ten koste van myself nie. Wil my luisteraars, kom ons kyk nou 'n bietjie, wat gaan persone wat emosioneel sterk funksioneer, se gewoontes wees, wanneer dit kom by emosies. En die eerste hiervan is wat ons na verwys as metacognisie.
Metacognisie beteken in kort dat ek dink oor hoe ek dink. Ek gaan terugkom na die voorbeeld wat ek net nou gebruik het in termen van die aanbieding wat ek moet doen, waar ek nou begin dink, dit kan dalk 'n mislukking wees, ek gaan oor my woorde val, ek gaan die inligting vergeet. So met ander woorde, dit het nou 'n klomp angst en 'n klomp spanning by my ontlok. Deur te dink oor hoe ek dink, met ander woorde, die oomblik is hierdie gedagtes my begin oorheers, stil te staan en vir myself te sê, waarom is ek besig? Hoekom dink ek so? Hoekom laat ek hierdie gevoelens toe? En hoekom laat ek my denke toe om myself so negatief te beïnvloed? Wat kan ek doen deur hoe ek dink, my emosies dan nou te beheer en vir myself dalk te sê, my gedagtegang te verander as dit kan goed gaan, dit gaan goed gaan. Wat is dit wat ek in my hand het wat vir my aandui? Hierdie kan positief wees. Nommer 1, ek het inligting en kennis oor dit waaroor ek die aanbieding gaan doen. Nommer 2, ek het al van tevore aanbiedings gedoen en dit het goed gegaan. Nommer 3, al is hierdie bestuurspersone van 'n hoë bestuursvlak voor wie ek hierdie aanbieding doen, is hierdie inligting waaroor ek beskik wat hulle nie noodwendig het nie. So ek is eintlik nou die kundige. In die vierde plek het ek voorberei. Ek het gesorg dat ek myself lekker deur my aanbieding kan praat en ek sal dit kan doen. Nommer 5. Ek kan, terwyl ek die aanbieding doen, fokus op wat ek doen en nie op daai stadium op my liggaam in terme van, as ek bewus raak, ek is angstig, plaas ek myself op automaties, hierdie in Engels automatic pilot, en ek gaan net aan en ek kry dit net afhandel. Ek sorg net dat my emosies nie tussenin kom nie. Een volgende voorbeeld is om my aandag te kan verskuif. Baie keer is ek so gefokus op iets wat my aandag trek, dat ek ophou om te fokus op wat is die kern waaraan ek nou moet aandag gee. Met ander woorde, ek stop goed wat my aandag laat aflei en my gemoedstoestand na ander plekke toe vat. Ja, kan ek dink, goed, ek moet doen nou hierdie belangrike aanbieding môre. Nou begin ek terugdink aan 'n ander aanbieding wat ek vir persone gedoen het, wat dalk nie so goed gegaan het nie, en die nagevolge daarvoor vir my. En nou begin ek al en meer letterlik mediteer op al hierdie negatiewe van 'n vorige slegte ervaring, in plaas van myself te sê, maar hierdie is 'n nuwe ervaring, hierdie is 'n nuwe omgewing, al is dit vir dieselfde mense. Al hou dit verband met dieselfde waaroor ek van tevore dalk 'n minder goeie aanbieding gedoen het. Hierdie is 'n nuwe geleentheid. Hierdie is 'n vars geleentheid. Hierdie is iets nuut. En dan seker te maak dat ek al die negatiewe van 'n vorige aanbieding wat ek daar as 'n mislukking gesien het, of 'n vorige slegte gesprek waar ek uitgestap het met 'n baie slegte gevoel, agter my te sit en te sê, hierdie is 'n nuwe poging. Hierdie is iets waarop ek gaan fokus en dis waarheen my aandag gaan om dit so suksesvol as moontlik te maak. So daardie herhalende gedagtes moet ek kan afskakel en sorg dat daardie herhalende gedagtes nie my emosies na 'n negatiewe plek toe neem wat my uiteindelik gaan moedeloos maak nog voordat ek begin het nie. Ek wil hier net baie vinnig die voorbeeld gebruik van die persoon wat se kar langs die pad gaan staan en hy het 'n pap band en hy kom agteruit. Een van die stukke gereedskap het hy nie om die wielmoere los te draai nie. Ons sien in die haan die verte is 'n plaashuis. Nog en hy gaan uitvind of daar nie dalk 'n boer is wat vir hom hierdie stuk gereedskap het nie. En terwyl hy so aanstap, dink hy, "Sjoe, maar dis nou al aand en dis nou al donker en die boer wil seker gaan slaap of het nog laaste taak op die plaas om af te handel en ou gaan dalk nou vir hom sê, man, jy is onverantwoordelik om rond te ry sonder om al jou toerusting te hê, al jou gereedskap te hê terwyl jy nou weet jy is nou nie naby 'n dorp nie of dalk, maar hoe kan jy dan nou so onverantwoordelik wees om dan nou 'n pap band te kry? Wat het jy nou alles verkeerd gedoen, die slaggate gejaag of wat, en so loop hierdie ou nou en hy het al hierdie negatiewe goed wat deur sy kop maal en uiteindelik kom hy by die boer se plaas deur en hy klop aan die deur en toe die boer oopmaak, toe sê hy, man, stik jou spanner. Op ander woorde,
hou jou stuk gereedskap. So hierdie is 'n typiese voorbeeld hoe ons onsself so negatief kan begin dink en praat, dat ons so hierdie negativiteit voel en dit ons so oorheers, dat ons uiteindelik nie daarby uitkom wat ons kan doen of die hulp kry wat ons moet kry nie. En dan werk iets nie vir ons uit nie. 'N derde aspek is dat ons vir onsself moet kan omgee. Sê nou maar ek sukkel, en sê nou ek sukkel met my emosies, of dit oorheers my, of daar is iets sleg waardeur ek gaan. Soms moet ek vir myself ook 'n goeie vriend of vriendin wees, in plaas van myself te bly beskuldig en te hamer op die negatiewe soos ek nou net gesê het. Probeer gaan sit en vir myself insig kry, perspektief kry, probeer om myself te verstaan, probeer om myself ook te sê, self, ja, ek het nou hier 'n fout gemaak, maar dis nie die einde van die wêreld nie, hierdie is nie lewe of dood nie, daar is nog 'n môre, ek is groter as enigiets wat kan gebeur, en ja, ek is 'n mens, en goed kan met my gebeur, en emosies kan my oorspoel, en emosies kan lei tot ander negatiewe gevolge, maar na alles is ek nog steeds hier, en het ek die vermoë om dit nog steeds weer te verander en ten goede te laat uitwerk. Dit bring ons dan by emosionele toleransie, en emosionele sterkte beteken, ja, ek het nou van tevore verkeerd opgetree, ek is bewus daarvan, om dan nou te gaan dink, wat is die beste manier om in die toekoms dit te hanteer? Wat is die beste manier as ek dan nou weet my emosies gaan my oorspoel, om dit te reguleer? Hierdie dat ek letterlik tot 10 moet tel is baie waar, of dat ek argumente onthou vir myself en sê, ek gaan uit hierdie gesprek uitloop, of ek gaan uit die situasie uitloop, maar die oomblik wanneer ek sien, die emosie kan my oorspoel, moet ek iets daadwerklik doen, so ek raak meer sensitief dan, en in hierdie sensitiviteit ontwikkel ek hierdie toleransie vir, ek is 'n mens, ek kan foute maak, maar ek kan ook iets anders probeer en dinge regmaak. So, luisteraars en Willem, wat ek eintlik mee wil afsluit hier is, dit is vir ons nodig om balans te vind tussen ons positiewe en ons negatiewe emosies, en sodanig ons emosies te reguleer en te hanteer, dat ek dit vir my laat werk, en dat ek die negatiewe emosies sodanig parkeer, dat wanneer ek tyd het om daaraan aandag te gee, waar het my nie gaan oorspoel nie, of waar het nie ander sake, werk of mense rondom my gaan beïnvloed nie, ek dan die aandag daaraan kan gee, maar dat ek die perspektief sal bly behou. So, wat wens ek vir ons vir hierdie week? Dat ons sal weet, ons het emosies, en dis belangrik, en ek kan dit voel, maar dat ek ook weet, ek kan ook my emosies reguleer. Mag het 'n geseënde week vir elkeen wees.